Investec, out of the ordinary. Investec gestruktureerde produkte het onlangs sy jongste buitelandse beleggingsproduk bekendgestel. Die sogenaamde International Titans Basket Limited portefeulje bied unieke geleenthede vir beleggers. Jaapie Libbe van Investec gestruktureerde produkte verduidelik vir ons waaroor die produk handel en wat beleggers te wag te kan wees. Baie welkom. Baie dankie. Verduidelik eerstens vir ons waarom het julle besluit om die nuwe produk te loods? So hierdie is 'n verlenging van 'n bestaande maatskappy. En in die eerste 5.5 jaar het die beleggers besonder goed gedoen. Die aard van hierdie beleggings is so dat die belegger kan baie geld maak indien die mark styg, maar hulle kapitaal is gewaarborg deur Investec, in geval die markte sou tuimel. Want die eerste 5.5 jaar het hulle besonder goeie opbrengste gelewer en na gelang van die vraag van ons beleggers, het ons toe besluit om dit vir 'n volgende 5 jaar beskikbaar te maak. Nou goed, watter geleenthede bied International Titans Basket Limited aan beleggers? So dit bied vir 'n belegger 'n geleentheid om in Amerikaanse dollar deel te neem aan 'n beleggingsportefeulje wat vir hom blootstelling gee aan die MSCI World ontwikkelde markte as die teikenbate wat hy geld gaan uitmaak, maar op 'n manier waar vir elke $100 wat hy insit, indien hy die hele 5.5 jaar belê, dat hy ten minste $105 terugkry, maar indien die markte in sy guns gaan, tot $150 vir elke 100 wat hy ingesit het kan terugkry. So dit gee vir jou geleentheid om van 1 tot 10% per jaar as 'n saamgestelde simpel rente as 'n verdienste te kry in die vorm van aandele toename. En nou het jy dan die beste aandele in die wêreld wat die teikenmark is vir die meeste batebestuurders as jou groei potensiaal. Watter opbrengste kan beleggers verwag? So ek dink die belangrike ding is dat die swakste opbrengs wat jy kan verwag is 1% per jaar. En dit is gelyk aan wat jy sou tipies kan verdien as jy die geld in 'n bankrekening los in Amerikaanse dollar. En die beste opbrengs wat jy kan kry is 50% oor 'n 5 jaar termyn. Nou jy kry die opbrengs na gelang van 'n dubbelradverhouding op die prestasie van die indekse. En dit gee vir jou 'n geleentheid om indien die mark net 5% 'n jaar doen, dan kry jy 10 in die sin dat jy kry hierdie radverhouding. Maar as die markte 50% tuimel, dan kry jy nog steeds 105 vir elke $100 wat jy ingesit het. Hoe gediversifiseerd is die produk? So die indeks wat ons teiken is die mees gediversifiseerde teiken indeks in die ontwikkelde markte. Daar's 1649 aandele in die portefeulje en dit is versprei oor 23 ontwikkelde lande. Die herbalansering van die indeks geskied deur MSCI elke kwartaal na gelang van die maatskappy wat die beste presteer en die swakkes val uit en die beteres kom in. Maar die belangrike ding van 'n beleggershoogpunt, die belegger hoef nie te weet watter aandele om te kies, watter om te verkoop, wanneer om hulle te koop, wanneer om hulle te verkoop en hoef nie persoon aan te stel met daai taak nie. Die indeks verteenwoordig ten alle tye die beste seleksie van die aandele. En hoekom behoort landbouers ook hierdie belegging te oorweeg? Die belangrike ding van 'n landbouershoogpunt is dat, jy weet, hulle is besig met hulle bedryf. Hulle het baie druk op geld te maak uit hulle bedryf uit. En as hulle eers geld spaar in die buiteland, dan is dit 'n groot voordeel as hulle weet ten minste is die kapitaal deur Investec beskerm. Dit bedoel hulle kan rustig met hulle besigheid aangaan. Hulle het die geleentheid om goeie winste te maak uit iets wat passief ontstaan en waar daar nie 'n klomp besluitneming oor is. En hulle kan baie makliker dan die skommelings in die mark hanteer. Baie dankie. Ons sal dan ook die webwerf besoek vir meer inligting. Baie dankie. Dit was Jaapie Libbe van Investec gestruktureerde produkte. Investec, out of the ordinary.